Sodra die klokkie lui, dan praat hulle in Afrikaans as wat in die boeke is. Nie? Wat is die maklikste om te praat? Afrikaans, Afrikaaps. Afrikaaps, Afrikaans, Afrikaaps. As die kooi, die saan en die slawe veral nie gedwing was om Hollands of Nederlands te leer nie, so die taal Afrikaans eintlik nie ontstaan. Ek is een naam van mijn story op jou, van hoe my mense hulle feelings en geheime verdeel. Ek was gebore daar in Europe met een ander taal, en ek heb was gekap met een kriosaal. The best theater talks directly about real experience. The issues are all so bloody complex. Hele boy, wat die alle groot story, die content is diep. Die theater van Breek en ook nie die mensen thuisen, die Vijfbos Encyclopedia. En ons spreek proper Afrikaans enough, en ons dan spreek proper English enough. En hy really mix Afrikaans en Engels as ek... Engels. Kies tussen blaas en stadstaal, boos. Wie is die kapeer, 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 die k